Goeiemôre nie Doxa, dit is so lekker om vanoggend bietjie tyd saam met jou te spandeer rondom die woord. Nou ek wil vanoggend net 'n psalm met jou deel, dis 'n welbekende psalm, psalm 1, en ek gaan dit vir jou lees uit die boodskap Bybel uit. En dit sê die volgende, God hou sommer baie van jou, want jy leen nooit jou ore aan slegte mense uit nie. Jy hardloop nie agter elke nuwe sonde op die mark aan nie. Jy is ook nie bevriend met daardie spul wat met God spot nie. God is baie bly omdat jy sy woord geniet. Jy lees dit dag en nag sonder om moeg te word. Daarom is jy soos 'n groot boom wat stewig langs die water staan. Hierdie boom dra op die regte tyd baie vrugte en sy blare bly groen. Sy grootheid skyn helder in alles wat jy doen. Daarom gaan dit baie goed met jou. Met elkeen wat nie doen wat God sê nie, gaan dit bitter sleg. Hulle sondes laat hulle lewe uit mekaar val. Daarom sal daar nie vir hulle plek wees wanneer God eendag voor almal sê wie aan hom behoort nie. God wys vir mense wat hom liefhet hoe om elke dag te leef, maar slegte mense verdwaal vir altyd in hulle sonde. Ek wil net jou aandag op 'n paar dinge vestig. Hierso sien ons dat daar sekere goed wat die Here nie van hou nie. Hy hou nie daarvan dat jy besig is met sonde en dalk met mense uithang wat spot dryf met die Here of dalk jou ore uitleen vir slegte mense nie. Daar sekere goed wat die Here nie van hou nie. Maar dis vir hom baie lekker en goed wanneer jy vreugde vind in sy woord. Wanneer jy dit lees sonder om moeg te word. Ek en jy moet besef, die woord van God is daar nie om ons te laat voel dat die Here is meer lief vir my, of ek moet nou Bybel lees, dan gaan die Here meer my aanvaar, of nog liewer wees vir my nie. Die woord is daar, sodat ek en jy kan groei in wie hy is, dat ons kan leer van die karakter van God, die goedheid van God, die grootheid van God, die almag van God, ten spyte van wat ek voel, ten spyte van my omstandighede, om te besef dat hierdie groot en almagtige God is by my, hy dra my, hy is my skuiling, hy is my vesting, daar is niemand soos hy nie. So ek en jy moet nie moeg raak om die woord te lees nie. My ouma het altyd vir my gesê, Rozaan, in goeie tye van jou lewe, wanneer jy op 'n goeie plek is, klim in die woord in, lees die woord, eet die woord, bedink die woord. En daai tye wanneer jy moeg is, wanneer jy uitgeput is, wanneer jy dalk uitgebrand voel, wanneer jy voel daar gebeur dinge wat onregverdig is, wanneer jy nie verstaan nie, daai tye wat jy voel amper alles rondom jou draai en val uit mekaar uit, dan het jy daai padkos van die woord in goeie tyd by mekaar gemaak en dit dra jou. Die woord dra ons. Jesus sê, ons sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit sy mond uitkom. Ons het nodig om tyd in die woord te spandeer. En dan die amazing ding vir my, is wanneer ek het doen, wanneer ek tyd in sy woord spandeer, dan is ek so groot boom, wat by 'n waterstrome geplant is, maar my wortels is sterk. Ek dra vrug op die regte tye, my blare bly groen. Ek kan skadu bied vir ander mense, want ek besef hoe groot hierdie God is. En dan laaste, wanneer ek doen wat die Here van my verwag, en ek tyd spandeer in die woord, dan is dit amper of hy my lewe uitbeplan, uitlê. Hy beplan my pad vir my vorentoe. Hy sê, God wys vir mense wat hom lief het, hoe om elke dag te leef. Wanneer ek tyd in sy woord spandeer, sekere dinge uit my lewe uitsny, sekere goed los, en ek spandeer tyd, ek eet die woord, dan kom die Here en hy sê, ek wys jou hoe om te leef. Ten spyte van moeilike omstandighede, ten spyte van COVID-19, ten spyte van ek het dalk my werk verloor, ten spyte van dood en seer en trauma, sê die Here, ek sal jou wys, ek is met jou, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Kom ons begin om werklik tyd in die woord te spandeer, om dit te hoor en dit te leer ken van God, wat ons nodig het, sodat ons kan weet hoe om elke dag te leef. Kom ons bid saam. Vader, dankie eerstens vir die voorreg om U Vader te kan noem. Dat ons weet dat U met ons is, dat U vir ons is, dat U saam met ons is. Here, ek wil vandag bid vir elke persoon wat kyk, dat U 'n honger in hulle sal skep om U woord te wil lees, 'n honger om meer en meer van U te leer. Dankie Here, dat U ons plant by strome van lewende water. Here, dankie dat ons kan groei, dankie dat ons kan vrug dra, dankie dat U vir ons die pad elke dag uitlê. Ons eer U vir wie U is. En ons dankie daarvoor in Jesus naam alleen. Amen.
Mag jy 'n fantastiese, fenominale dag in die teenwoordigheid van God beleef. Wees geseend. Totsiens.